Ek is Jannie, Plessis van die Mossel Bay Advertiser. Ons staan hier so op die toneel waar die nooddienste na Arno van die Mescht soek nadat hy gister geval het van die rotse af. Saam met my is van sy vriende wat saam met hom was. Vertel vir ons bietjie wat het gebeur gister. Ek is Shawn Botha en ek is baie goeie vriende met Arno en ons werk saam, ons bly saam. Ons het kom stap hier op die Mossel Bay staproete. En daarna het ons 'n grot gesien, ons af onder toe gaan met die staproete wat na die grot toe lei. En deur die grot geloop, op die ander kant het ons op rotse gekom. En golwe het gekom, maar dit was heel tyd klein en ewe skielik het daar 'n groot golf gekom. En met eens het hy hom gevat. My vriend Jaco het hy teen die rots geklap. Ja, Jaco, vertel vir ons wat het gebeur. Hallo, my naam is Jaco Klaassen. Ek en Arno het net voor by die rotse gestaan. Hy was seker 2 meter van my al weg gewees. En ons het gesien daar kom 'n groot golf aan. En ek het hom gewaarsku, hy het omgedraai en ons probeer wegkom. Toe slaan die golf ons al die onderste bo. Toe ek terugkyk na waar hy gestaan het, toe die water hom teruggetrek en toe sien ons hom nie weer daarna nie. Ons het gesoek en geskree na hom en gekyk of ons hom kan sien iewers, maar ons kon net niks sien nie. Ja, jy het ook seer gekry daar by die rotse, nê? Ja, dit was die brande my geslaan het hom op geslaan het, ja. Nee, het julle toe hulp gaan soek? Ons het toe die vroumense opgestuur om te gaan soek vir hulp en toe 'n paar ure later het die mense aangekom en ons kom help. Neem maar baie sterkte, ons hoop ons kry hom vinnig.